Kurs Benzinus. Hier ist natürlich so. Das ist der. Ik ga hem gewoon over jou, hoor. Thank you.
much more rubber. Wat, jy is fucking kroeg. Ja, jy is kroeg. Jy moet van die water af opstuik. Kan jy gewoonlik film ons oor 'n dag? Dit is so. Nee, hoor is wat ek gedink het. Ta. Darren gave it. Lekker manne! Lekker! Lekker Dirk!